Goeiemôre, YouTubers en TikTokers. Okay. So, dis Maandag vandag en verlede week het die wiel begin draai vir Cyril Ramaphosa en sy ANC bende. Hey Cyril, onthou julle in die apartheidsjare toe julle so gaan loop lê en kla by die buiteland, nê? En toe is daar sanksies en kak en hare, nê? Nou, daar's 'n spreekwoord wat sê moenie aan ander doen wat jy nie in jouself gedoen wil hê nie. Wel, die tyd het gekom, my maat, die wiel het gedraai. Jy's nou in die kak in die buiteland. En natuurlik jou eie skuld, jy en jou fucking bende. Ek lag lekker. Julle is ontbloot. Want weet jy waar jou kak begin? En ek het dit gesê, toe julle dit doen, toe sê ek hier kom kak vir julle. Dis julle einde. Is toe julle die Israel gaan aangee by die Wêreldhof. Nadat Iran julle fucking prostituutfooi betaal het, miljoene rande om Israel te gaan aankla by die Wêreldhof, want julle is hoere. Julle is fucking hoere. Nou, ek het gesê daai tyd, as jy met die Jode kak soek nê, dan gaan jy kak kry. En daar sy, my maat, daar sy. Jy het jou kak. Maar is dit nie 'n riem onder die hart vir ons wat Suid-Afrikaners, dat uiteindelik besef mense wie die ANC eintlik is nie? Net nog 'n Afrika staat wat regeer word deur idiote en gangsters. Dis hulle loot, steel, verkrag, moor links en regs, en die wêreld het net gestaan en toe kyk, en nou sê hulle die spervuur. Nou hop julle rond soos hop hop spinnekop. Nee, daar gat julle, pappie. Daar gat julle. Ek sê vir jou, dis die einde van die ANC. Wat's mooi? Wat's mooi? Hulle kak is geboek. En as jy so surprised is dat soveel fokke wit mense wil fok off uit hierdie land uit, nê. Vra jouself af, jy kan nie eens die ligte aanhou nie, man. Jy wil ons nie werk gee nie. Jy wil ons nie gebruik om julle uit die kak uit te help nie. Julle wil nie saam met ons hande vat nie, want ons gaan keer dat julle steel. Dit is waaroor dit gaan. Maar anyway, jou kak is geboek, Ramaphosa.